Vandaag gaan ons een beetje van een moeilijke aspect een beetje aanraak. Maar kom ons lees eers die Bijbelgedeelte, Filippense 1 vers 20 tot 24. En Filippense 1 is net voor Filippense 2 as jy hom dalk soek hoor. Nou, ons is bezig met hierdie nuwe reeks God en laas week het ons gekyk oor God en dome, so as jy dit gemis het, gaan kyk gerus op YouTube, en ek glo daar sit jy ook werklik waar met mense se harte gepraat, maar vanmorgen is hier iets spesiaal in hierdie projek wat 'n hele nuwe iets in jou lewe gaan oopmaak rondom hierdie onderwerp. Nou sê Paulus hierso, dit is immers my innige verwagting en hoop dat ek nie in enige opsig beskaamd sal word nie. Inteendeel, dat met alle vrymoedigheid Christus ook nou, soos altyd, deur my liggaam verheerlik sal word, of dit nou deur my lewe of deur my dood is. Want vir my is om te leef Christus en om te sterf wins. Maar as ek liggaamlik bly leef, beteken dit dat ek nog verder vrugbaar sal kan werk. Ek weet werklik nie wat om te kies nie. Ek is in 'n tweestryd gewikkeld. Aan die een kant verlang ek om heen te gaan en saam met Christus te wees. Dit is immers ver weg die beste. Aan die ander kant is dit ter wille van julle noodsaakliker dat ek liggaamlik hier bly. Nou ek weet julle het al hierdie teksvers baie hier gedeelte oor begrafnis, maar dit is nie 'n begrafnispreek vandag nie hoor. Dit is werklik waar 'n ontdekking wat God met ons wil praat. Nou ek wil gou by julle hoor, wie van julle het al veral by mense gekuier wat ook al of was by hulle familie, vriende. En ek dink kom veral op 'n plaas voor waar jy by hulle store of kelders of iets sien, dat hulle doodskiste daar stoor. Nou ek was al by so geleentheid, en Mariska vertel toe ook vir my gister, toe ek met haar bietjie deel oor die projek, dat daar so by Groot Constantia, daar so kan jy gaan sien, is nog daai ouens het doodskiste daar. Nou dis freaky, jy wees vir die lekker daar oor nie, as jy dit nou al sien. Maar dit is 'n werklikheid, val die ouwe mense het werklik waar, en hulle het selfs opmetings gemaak van hulle lengte, hulle grootte en alles, om hierdie doodskis vir hulle te maak. So dit is al gemakkelike ding. Miskien sal jy vandag gesê het, maar Leon, kan jy nie iets anders te praat, iets lekkerder, iets nicer, hoekom oor hier goed praat? Hoekom nie iets meer praat oor iets positief nie? Maar wel, dan is hierdie boodskap vanoggend vir jou. Paulus begin, en dan begin hy met die eerste ding, om vir ons vanmorgen te sê, oor die dood, is praat oor jou dood, bevind jou dood, aanvaar jou dood. Hy probeer dit nie vir my nie, is baie belangrik, en hy kom, en, want die kerk Filippense, en Filippense was besorg oor Paulus, want hy het gewonder of hy nie dalk doodgemaak kan word nie. Want hy was hier so in die gevangenis vastgebind aan iemand. En nou, kyk hier die prentjie. Vir 24 eeuw is hy vastgekend aan iemand. Op dieselfde plek, en op dieselfde manier. Hulle huilskofte, maar nie jy nie. Die wagte huilskofte. So hier sit Paulus in hierdie omstandighede. So hy is verhoor afwagtend, en daar is een groot moontlikheid, dat hy tot die dood geoordeel gaan word. Nou is die gemeente baie bekommerd oor die hele situasie, en hulle sê vir hom, sê nou maar, jy gaan dood Paulus, jy is die ou wat hierdie nuwe geloof van ons gebring het, en hier kerk gestig het, wat gaan van ons gebeur? Dit kan nie gebeur nie. Nou reageer hy daarop. En hy sê vir hulle,
vir my is die lewe Christus. En die sterwe wins. Wat 'n reaksie. Dit is nie die reaksie wat ons sou verwag het. Jy sien wat toe hy ek weet nie of jy hy storie kan onthou nie. Was hy ook voorheen in 'n tronk gewees. In Handelinge 16 as jy dit wil gaan lees. En daar het hulle liedjies gesing. En die booie het van sy hande afgeval. En die tronk deur het oopgegaan. So ons sou miskien verwag het dat hy ons verbaas is, dat hy nie vir hulle sê, hoor, ouens, kom ons bid, bietjie saam, kry gou 'n intersessie groep by mekaar, laat ons gaan oor hierdie goed bid, kom ons bestraf die duiwel, dis die duiwel, want ek is nou besig met hierdie belangrike werk, ek kan nie in die tronk sit, ek wil in die tronk uitkom, dit is nie die wil van God, dat ek hier sit nie, maar weet julle wat, hy vra dit nie. Hy probeer dit ook nie ontken nie. Hy sê nie vir hulle, moet nie negatief God gepraat nie. Jy sê, daar is een groot gevaar, baie keer, met positieve denke. As positieve denke beteken dit, dat jy baie keer die negatieve realiteite, die negatieve denkwijze wil uitsny. En dat die probleem met dit is die eerste stap van so'n manier, is die eerste ding, erosie. Dit is die eerste stap tot emotionele, ongezonde denkwijze. Dit breek jou met die realiteit van die lewe. Ons noem dit baie keer geloof. Moet niks negatief sê nie, bely net, positief, goeie goed oor jou lewe. Jy gaan nie uit dood gaan nie, dis baie keer wat ons sê. Bind die duivel, veg die duivel. Jy sê, Jesus is waarmee Christene in vandagse tyd die meeste sukkel in hierdie moderne tyd waarin ons leef. En dit is dat ons nie lyding en die dood kan aanvaar nie. Hoe kan 'n God van liefde so iets doen? Hoe kan hy dit toelaat oor my lewe? Waar is God dan nou in hierdie hele situasie? Is goed wat ons vir onsself afvraag. Dis ons normale reaksie. Maar weet julle wat? Paulus kom en dan sê hy niks hoe genaamd oor hierdie soort van goed nie. Hy sê vir hulle, miskien is dit die einde. Ek herken dit. Maar dit is 'n baken. Dit is 'n baken om te sterf. Want jy sien, hy is op 'n plek van afvaarding. Die dood is sy vriend. Sy meer, hy is vriendelik teenoor die dood. Dit is nie iets wat ons, dit maak nie sin in ons brein nie. Dit maak nie sin hier in ons manier van leef nie. Want sy leer en lewe het so groot invloed, natuurlik beïnvloed deur Jesus Christus op die kerk gehad, dat hy 'n hele ander ingesteldheid gehad het teenoor die dood. Die geloof van die eerste Christene is dat hulle 'n bewussyn gehad het oor die dood. En om te kan leef, het hulle gevoel, moet jy bewussyn hê. Jy kan nie die bewussyn van die dood een kant toe skuif nie. Dit moet saam wees in die hele manier van om die lewe te hanteer. Hulle het baie goed gedoen. En in die lewenstydperk van daardie tyd was 40 jaar. So het hulle elke keer wanneer hulle gaan slaap het, gevoel dat dit 'n mini dood is, want hulle was nie eens seker dat hulle die volgende oggend
sou opstaan nie. Dis het hulle gebid. Here, ons gaan nou slaap. So ek weet nie of ek weer wakker gaan word nie. Ek weet nie of dit dalk die aand is, die tyd is, dat ek moet heen gaan. Maar as hy my weer opwek môre, dan leef ek weer vir u. Dit was hulle bewussyn. Nou hoor hierop, 'n ou kerkvader. Nee, ek gaan nie vir julle aanraai om te doen nie. Ek wil net sê wat hulle gedoen het. Het 'n kus vir hom laat maak. En gereeld op 'n Sondagmiddag, 'n middag slaapie in die kus gevat. En dan het hy gedink aan sy eie begrafnis. Dis wat julle ook wat Paulus sê in Romeine. Hy sê daarso dat die doop eintlik 'n begrafnis is. Ja, dat jy by jou eie begrafnis moet wees. Want jy kan nie lewe leef as jy nog nie geleer het om die dood te verstaan nie. Jy kan eers reg wees om te leef as jy reg is om dood te gaan. Van sy sissie, jy weet al van hom gehoor. Ok, so hy is so type van een filosoof, skrywer gewees. Hy sê, hoe sê hy oor die dood? Hy sê, die dood is soos 'n suster vir my. Sy loop saam met my. So oor waar ek gaan stap sy, en partykeer gooi sy 'n skade weer oor my lewe. Maar sy saam met my. Ek is lief vir haar, maar sy leef vir my wat die lewe is. Maar dit is nie hoe ons dink nie. Dis nie in ons kultuur waar ons leef. Ons kultuur is ontkenning en vermyding. Ons mentaliteit is baie keer dat daar nie iets soos lyding kan wees. Want hoe kan die Here lyding oor ons lewe bring? Dit maak nie sin nie. Daar kan nie so iets as dood wees nie. Dit is ons juist waar God ons moet ons van verlos. So ons bid baie keer eerder vir genesing. Ons bid baie keer eerder vir dat net die goeie goed in ons lewens moet plaasvind. Maar weet julle, dit is tragies om by mense te staan wat besig is om te sterf in ontkenning. Mense weet nie hoe om dood te gaan nie. Baie weier om aan te aanvaar, want hulle voel, dit is nie nou die tyd nie. Ek kan nie nou dood gaan nie. Maar onthou die tyd is baie mense nooit daar nie. Want ons het nog nooit geleer om die tyd te leef nie. En as ek so 'n denkwyse en so gevoel oor die dood het, ontneem dit my van die groei en voorbereiding vir die dood. Wat ons hele beplanning, ons hele ingesteldheid, ons hele manier van, is om net vir hierdie lewe te beplan en te leef, of vir ons kinders voorsiening te maak. Maar ons kom nie by die plek waar voorsiening maak nie, want die dood is baie keer so 'n negatiewe konnotasie in ons lewens. Dit ontbreek, dit maak 'n inbraak hier in my lewe. Dit ontwrig ons. Ons handel het baie keer vinnig, klinies en onpersoonlik. Handel ons dit af, net so gou as moontlik. Daar's 'n storie van 'n familie, dis 'n baie storie, hoor, wat 'n kanarie gehad het. Nou die kanarie het die mooiste liedjie gesing elke oggend as hulle by hom kom. En dit was so Pietie, dis net sy regte naamie, maar sy geliefkoeste om hierdie kanarie te hoor sing. En een dag, toe sterf
het die kanaal nie. En toen hy die aand toe besef die mense, en hulle voel, maar ons kan nie net vir Pietie, wat hulle vertel van kanaal, wat gesterf het nie, want dit gaan sy hele lewe ontwrig. Dit gaan hom nie laat lekker voel nie, so ons moet een nieuwe kanaal kry. En hulle soek by nag een kanaal en, by wonder het hulle kanaal gekry. Maar hierdie kanaal kan nie sin nie. So hulle vertel te vir Pietie, daar is seker maar iets fout met hom, hy het seker verkoue, maar gee hom 'n kans. Dit is ons baie keer maak met hierdie soort van situasies. Net om nie ontwrig nie, daar word 'n verhaal vertel, en dis 'n waar van 'n persoon in 'n ander kerk, waar meisie al in 'n 20-jarige is, wat nog nooit by 'n begrafnis is nie, want sy wil nie gekonfronteer word met die dood nie. Maar jy sien, die dood bring baie keer verligting in ons hele lewe. Daar verstaan ons baie keer waaroor die lewe gaan. Daar kom ons op 'n plek waar ons bewussyn oor die dood 'n diepe, volle lewe na my te voortbring, sodat ek meer in kontak kan wees met my eie mortaliteit. Die tweede ding wat Paulus kom vir ons sê, is dat die dood is 'n wins. Daar is 'n paar maniere om te kyk na die lewe. Nou die een manier, hoor jy so, is om te sê dat die lewe het begin op 'n punt en eindig op 'n punt. Dit is 'n baie materialistiese beskouing van die lewe. En dit is waar baie van ons is. Maar dit is 'n baie agnostiese beskouing. Want dit is om te sê, hier is ek nou en daar gaan ek wees. Dit begin en dit gaan eindig. Maar ons as Christen het ons nog 'n verdere ding. Ons sê, ons het 'n begin en 'n einde. Maar as ons Christen sê, dan gaan ons aan met die lewe. So, net ons fysiese lichaam sterf, maar ons is mos meer as ons lichaam, en dan gaan ons aan. Dan is daar 'n ander beskouwing, en die beskouwing is om vir jou te sê, dat jy 'n ewige wese is, en dat jy het al bestaan voor jou geboorte. Nou, baie mense sal sê, dat dit is 'n oosterse beskouwing van rekenasie, een syklus van die lewe van tyd. Jy kom en dan gaan jy weer, en dan kom jy weer, en dan gaan jy weer. So, die beskouwing is van ek leef en ek sterf en ek begin net weer te lewe. Maar dan kom die Bybel, en hy het 'n ander prentjie. En sy prentjie is, ons mis dit en ons kom nie in kontak daarmee nie, want ons wil nie dit verder dink en wil in kontak kom nie, en dit is, jy is 'n ewige wese, want onthou ewigheid begin nie ergens nie, en ewigheid het nie 'n begin nie, en ewigheid het nie 'n einde nie. Jy het bestaan, nou moet jy mooi hoor, want dit is Bybels, en jy kan dit gaan toets in die Bybel. Jy bestaan voor jou geboorte. Voor bevrugting was jy in God. Hoe precies dit was, weet ons nie. Dis 'n mystery. Maar Efesiërs 1:4, hoor mooi wat sê hy so. So het hy ons voor die skepping van die wêreld in hom uitgekies. Voor die skepping het God jou, maar hallo, was ek? Maak nie sin nie. Maar ek was nog glad nie. Jy is uit God en jy gaan terug na God toe. Wanneer ons doodgaan, keer ons terug na God toe. Dit is belangrik om in kom tak
te kom in die mystery van jou bestaan. Dat jy een ewige wese is. Dit maak dat dit wat voor lê anders is as dit wat achter jou lê. Ek wil vir julle nog een story vertel, en dit is my baie nice dat julle nou vandag hier is, met my Lienele is een tweeling. Nou, hier gesprek was tussen een tweeling gewees, een sienkie en een dochterkie in die baarmoeder. Die dochterkie sê vir die sienkie, ek wil jou nie ontstel nie. Ek weet jy dink en voel anders. Ek weet hoe jy dink en voel. Maar ek wil net vir jou sê, ek glo in lewe na geboorte. Die sienkie sê, maar hoe kan jy dit sê? Sy antwoord, daar moet iets toch meer wees, as hierdie duisternis. Daar moet toch iets meer wees, as hierdie beperking. Daar moet een plek wees, van lig en totale vrijheid. Ek glo dit, sê sy. Hy sê, nee man, hou net vast aan die naaste. Dit is ons genoeg vir ons. Hoekom wil jy meer heen? Dit is ons waar, dit is die lewe, dit is waar die lewe gaan. Hou vast aan dit. Sy sê, nee, ek het nog iets om vir jou te sê. En ek is bietjie huiwerig om het vir jou te sê, maar ek gaan het vir jou sê, ek glo in hun moeder. Die ouwkie sê, hoe kan jy glo in een moeder? Jy het nog nooit een moeder gesien nie. Sy sê, ek glo in een moeder, al het ek haar nie gesien nie, van in haar leef ek, beweeg ek, en is ek. Sy sê vir, voel jy die pyne, partykie? Hy sê, ja, dis nie altyd lekker nie. Sy sê, dit is die roep, vir voorbereiding, vir geboorte, vir die lewe wat vir ons voorlê. En dan gaan ons ma sien van aangesig tot aangesig. Hy sê vir haar, sjoe, maar jy is aan my wille dome. Hoekom wil jy iets anders te en meer wees? Wees tevrede met wat jy nou het. Paulus het hierdie groot metafoor wat hy gebruik, dat die lewe is soos 'n boothuis vir ons God kon demonstreer. Nou een filosoof sê, en hy gebruik ook die boothuis, en hy sê, die lewe is soos 'n boothuis waarop jy gaan, terwyl jy weet dat jou boot gaan sink. Maar Paulus kom en hy sê, hy gebruik ook hierdie boothuis metafoor. Maar hy kom in 2 Timoteus 4 vers 6, want die tyd van my dood is nabij. Nou die oude vertaling sê, die tyd van my heengaan is nabij. Nou die Grieks vir heengaan word vertaal as 'n nooiingsvaart. Hy sê, dis my nooiingsvaart is nabij. En hy gebruik hierdie metafoor, want 'n boot wat op 'n nooiingsvaart gaan, lê in die hawe. Maar hy is nie gemaak om nie in die hawe te bly nie. Hy voel die water, ja. Hy voel die adrenaline om te vaar en uit te gaan. Maar hy kan nie bly in die hawe nie. Dit is nie waarvoor hy gemaak is nie. Ek is nie gemaak om in die hawe te bly nie. Die filosoof sy stelling bly een mens na niks toe. Maar Paulus sê, nee, daar is soveel meer. Dit lyk na soveel meer. Ek kon die is by gebruik hy, dan hierdie metafoor van een saaikie. Want as jy een saaikie na kyk, jy weet nie wat sy blom hy gaan bring nie. So jy weet nie wat vir jou voor lê. En dan kom die Bybel en sê, dit wat ons nog nooit in ons hart sien opkom het nie, dit wat ons nog nooit oor gedink het nie, het God vir my en vir jou voorberei.
die hoop van die Christen geloof. Dit is niet die einde nie. Dit is een wens en het oortref alles. Wat ons nou van nou af weet of ken. En dit is ookom ons kan sê, ons is toekomstgerigte mense. De laatste, wil ek afsluit met hierdie ding. In Suid-Afrika is die lewenstydperk verwagting vir man 65 en vir vrou 71. Nou, ek weet nie hoekom die vrouens altyd meer kry, maar seker is het maar dat hulle nie stress het nie en dalk meer vleis eet, ek weet nie. Julle sal ons nou weet. Maar as jy kyk na jou lewe, kom ons sê ons lewe is 80 jaar en ek het nou 8 meter tou hier gehad en ons knip aan die tou. Hulle sê jy slaap 'n paar jaar en ons knip daaraan en dan moet jy dan doen jy oefening en as jy nie oefening doen jy oefening doen en ons knip daaraan, dis ook van jou tyd. Al jou verpligtinge teenoor kinders, hondjies en al hierdie goed, kom ons knip daarvan. Dan die tydperk wat jy oor het om te leef, is nie baie lang nie. En dit is ook om die Bybel waar ook hierdie metafoor gebruik, om te sê dat ons lewe is as die gras. Die een dag is jy hier, volgende dag is jy nie meer nie. En dat besef een mens, dat ons een vol lewe moet leef. Een vol lewe. En dan denk ons op hy keer, een oud so ver gegaan en sy sê, hy was al redelijk ouwe, hy al verrooi, en hy het toe uitgewerk met die wiskunde, ek sal nie met die wiskunde mee surf doen nie, want dan gaan het langer wees, maar het hy nog 300 en iets keer wat hy kan gaan rooi in sy leeftijd. En baie keer kom ons ook by sulke geleenthede, en dan wil ons al die slegte goed, en al die goed wil ons afsny, en wil al die lekker goed doen, om te kan leef. Lef, en ons moet ons lekker leef. Maar een vol lewe, hoor my mooi vandag, bring nie by jou, by een geruste sterwe nie. Hoor my, een vol lewe, bring jou nie, by een geruste sterwe nie. Maar betekenisvolle lewe bring jou by 'n geruste sterwe. En dit beteken dat wat ook al jy in hierdie lewe nou doen, dat jy teenwoordig daar sal wees, dat jy in dit wat jy doen sal wees. Dit bring 'n wins by die sterwe. Heere, baie dankie dat ons vanoggend kan besef. Of ons al leef, en of ons sterf, weet ons, Christus is betrokke. Heer, dat U daar is vir ons. Maar leer ons, om vanmôre, een betekenisvolle lewe te kan leef. Wat miskien van ons het nie meer baie lang oor nie. Miskien van ons het nog heel wat om te leef. Maar maak die saak hoe ons leef nie. Leer ons om 'n betekenisvolle lewe te kan leef, sodat die sterwe, so wat Paulus gesê het, vir my 'n wins kan wees. Wil ek bid, Here, dat jy met elkeen sal gaan, dat wat ons besluit en wat ons doen, tot eer en verheerliking van U naam sal wees. En ek dank U daarvoor. En die gemeente sê, Amen.